Hartelijke goeiemiddag hier van mijn kant af, Prof. Pieter van Wyk. Mijn telefoonnummer 072-409-1885. Bye bye, welkom in ons hart-tot-hart groepie. Dit is voor mij weer een voorrecht. Vandaag samen jou te kuier in die evangelie van Jezus Christus, die Heere, aan jou te bedienen. Ons dank die Heere vir hierdie wonderlijke groep mensen wat bij elkaar komt elke dag om naar die woord van die Heere te kan luisteren. Ons dank die Heere vir hulle wat die Heere bij elkaar hou in hierdie groepie wat waarlijk lief is vir elkaar en omgeef vir elkaar. Ek eer die Heere vir elk een van julle en het is vir my voorreg om samen met julle te wees en ek dank die Heere vir elk een van julle wat deel geword het van hierdie groep en ek prijs die Heere vir elk een van julle. Ek gaan vandag voort met ons bediening oor die Nieuwe Testament en ons het gisteraand een fenomenale tyd gehad in die Heere toe ons geleer het wat die bediening van liefde is en ons het sommer saam geleer hoe lief God werkelijk ek en jou gehad het en nog steeds het en sal het tot in alle eeuwigheid toe, want liefde is die enigste ding wat in die eeuwigheid saam met ons ingaan. Maar as nog iets wat saam met ons die eeuwigheid ingaan en ek wil met jou praat vanavond daaroor en ek hoop en vertrouw dat ons vanavond sommer weer baie dinge sal saam leer. Ek kom vanavond naar jou toe en ek sê vir jou dat die bediening van die Nieuwe Testament of een dienaar te wees van die Nieuwe Testament en die boodskap van die Nieuwe Testament te predik beteken nommer 1 dat ons een bediening het van genade, nommer 2 een bediening van beter beloftes, nommer 3 een bediening van versoening, halleluja, nommer 4 een bediening van kracht. En ons het gezien dat die kracht van die evangelie wonderwerke kan doen in ons leven. Nummer 4, ons het gezien gestraand. Nummer 5, ons het gestraand gezien. Dis een bediening van liefde. En ons is baie opgewonden. Vanavond wil ek met jou praat oor, dit is een bediening van heerlijkheid. Dis een bediening, met ander woorde, van lig. Dis een bediening van lig. Ek wil net gauw een tekstvers lees uit 2 Korintiërs, die 4de hoofstuk. Ek sê vanaand om soontoe te blaai, want terwijl ek nou met jou praat, toe kom daar die vers in my hart in, en ek wil net gauw die vers vir jou lees. As jou Bybel wil saam soontoe blaai, kan jy saam met my blaai. Ek sê vanavond vir jou, ek praat vanavond met jou oor die bediening van lig. Die Nieuwe Testamentiese bediening is een bediening van lig. Die Bybel sê 2 Korintiërs 4, vers 5, hy sê, want ons verkondig nie onszelf nie, maar Christus Jezus as Heere en onszelf as julle dienstnegte om Jezus wil. Want God, wat gesê het, dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het, om die verligting te bring van die kennis van die heerlijkheid van God in die aangezicht van Jezus Christus. Die evangelie is een evangelie van lig. Toe God ons gered het, het hy in ons harte geskyn. Daar is een lig in ons geskyn. Vanuit duisternis het daar een lig gekom. Hier die lig is geprofeteer in Jesaja 9. Die Bybel sê in vers 1, die volk wat in duisternis wandel, het een groot lig gesien. Die wat woon in die land van doodskadewee, oor hulle het een lig geskyn. Halleluja, oor hulle het een lig geskyn. En jy sal nou vandag vir my sê, maar watse lig praat jy nou van? Ek praat van die evangelie lig. Ek praat van Jesus Christus. Die Bybel sê in Johannes 1 vers 4, in hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense. Die lewe van Jesus, wat nou in my en jou is, is daar die lig. Ek en jy wandel nie in duisternis nie. Jesus het beloof, as ons hom volg, sal ons nooit in duisternis wandel nie. Dit is staan geskrywe in Johannes 8, ek bly net vinnig soen toe, vers, ei, jy, my verstand, onthou jylle,
Dit staan so mooi geschreven. En die Bijbel sê vir my in Johannes 8 vers 12, en Jezus het weer met hulle gesprek en gesê, ek is die lig van die wereld. Wie mij volgt, zal zekerlijk niet in die duisternis wandelen, maar zal die lig van die lewe hee. In mij en jou is daar een lewe. Daar die lewe is die lewe van Jezus. Halleluja, want hij woont in mij. En daar die lewe is mijn lig. Dis mijn lig. Ik is een kind van die lig. Ik is niet een kind van die duisternis nie. Ik wandel niet in duisternis nie. Ik wandel in die lucht van die Here. En die Bijbel sê vir my, dat in Johannes 1 vers 5, en die lucht skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Ons wandel in die lucht, en geen duisternis kan ons oorweldig nie. Ons is kinders van die lucht. Ons wandel in die lucht, ons leef in die lucht, die lucht skyn in ons, halleluja, en ons is niet meer in duisternis nie. Die Bijbel sê vir my in Johannes 1 vers 5, en dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig, God is lucht en geen duisternis is on hom nie. 1 Petrus 2 vers 9, maar julle is een uitverkore geslag, een koninklijke priesterdom, een heilige volk, een volk als eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Halleluja. Die Bijbel sê in 1 Thessalonicense 5 vers 5, hy sê julle, dis in ek en jy, is allemaal kinders van die lig en kinders van die dag. Halleluja. Ek en jy wandel in die lig van die Here. Ons is voortdurend in die lig, want ons het geword lig in die Here. Halleluja. Ons wandel in hierdie lig. Die lig wat die lewe van Jesus Christus is. Kan ons om een paar oomblikke prys? Kan ons die Here loof en aanbid vir hierdie wonderlijke genade? Weet julle hoekom is hierdie lig so belangrik? Ek wonder of ons dit kan antwoord vanaand. Ek en jy wandel in lig. Ons is lig in die Here. Ons het die lewe van Jesus in ons, want dan is ons lig. Ons is kinders van die lig, sê die Bijbel, halleluja. Ons wandel nie meer in duisternis nie, ons is kinders van die lig. Die Here het ons vanuit die duisternis uitgeroep tot sy koninkryk, die wonderbare lig van sy koninkryk, halleluja. Die woord van die Here sê in Efesiërs 5 vers 8, vroeger was jylle duisternis. Ek wil jy met mooi hoor wat die Bijbel sê. Die Bijbel sê ek en jy was duisternis. Ons was donker. Ons was sonder God. Ons was sonder sy lewe. Ons was sonder die lewe van Jesus, wat die lig is van die mens. Ons was duister. Maar nou sê die apostel in vers, Efesiërs 5 vers 8, want vroeger was jylle duisternis, maar nou is jylle lig in die Here. Halleluja, halleluja. Ons wandel nie meer in duisternis nie, ons is nie meer duisternis nie, ons is kinders van die lig. Prys die Here se wonderlijke naam. Amen. Prijs God, halleluja. En ek is so opgewonde, want weet jy wat, daar is een sterk vers in die Bijbel, wat vir my sê, dat hier die lewe van Jesus, wat die lig van die mense is, sê vir my, in vers 5 van Johannes 1, dat hier die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Die duisternis oorweldig nie die lig nie. Dis onmoontlik. En ek wil vanavond vir jou sê, kind van die Here, jy wat stryd het, jy wat probleme het, ek wil jy moet weet, daar is geen werke van duisternis of duisternis self, wat jou kan oorweldig nie. Want jy is lig in die Here.
Jij is liggegee. God het in jou geskyn. Die Bijbel sê so, dit is hy wat in die begin gesê het, laat daar lig wees. Dis diezelfde God wat in jou hart skyn. Dis diezelfde God met diezelfde lig, met diezelfde heerlijkheid. Ons is verlig deur die teenwoordigheid van die lewe wat daar is in Christus Jesus onze Here. Ons is lig. Ek is nie duisternis nie. Jy is nie duisternis nie. Ons inteendeel, sê die Bybel, is die lig van die wêreld. Ja, ek weet Jesus sê, hy is die lig. En ja, ek stem saam daarmee, maar het jy geweet dat Jesus ook vir jou en vir my gesê het, ons is lig. Ek en jy is die lig van hierdie wêreld. Onthou julle dit nie? Ek gaan jou gou in herinnering roep. Matteus 5 vers 14 sê, julle is die lig van die wêreld. Ek en jy is die lig. En weet wat? Dis 'n waarheid hierdie wat 'n herlewing behoort voor te bring. Dat ek en jy lig is en waar ons beweeg is daar geen duisternis nie. En ek weet hoekom mense nie by jou mee kom kuier nie. Hulle is bang vir die lig. Hulle is bang vir die lig. Jesus het self gesê dat mense die duisternis liewer as die lig en hulle wil nie na die lig toe kom sodat hulle werke nie geopenbaar kan word nie. Maar ons wat lig is, halleluja, ons wat lig is, ons is nie bang vir lig nie. Onthou julle wat het Jesus in Johannes 3, en ek wil het gauw vir jou lees, daar vers 19, hy sê, en dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het, en die mense die duisternis liever gehad as die lig, want hulle werke was boos. Hy sê, want elkeen wat kwaad doen, haat die lig, en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie, maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke openbaar kan word, dat hulle in God gedoen is, halleluja. Weet jy wat, ek en jy is nie bang vir die lig nie, ek is nie bang vir die evangelie lig nie, ek dans in hierdie lig, ek beweeg in hierdie lig, ek wandel in hierdie lig, want dis die lig van die lewe van Jesus wat in my is en in jou is. Is dit nie goddelik nie, kind van die Here, dat ek en jy lig is nie? Ek wil jy moet dit verstaan, want as 'n hoofrede hoekom ek wil jy moet dit verstaan. Ek wil jy moet weet, Jesus erken jou as die lig van die wêreld. Is so. Die Bybel sê in Johannes 5 vers 8, Matteus 5 14, julle is die lig van die wêreld. 'N stad bo op 'n berg kan nie weggesteek word nie. Ek en jy kan nie weggesteek word nie. Halleluja. Hier, hart tot hart kan nie meer weggesteek word nie. Hart tot hart se lig skyn reg oor die wêreld. Halleluja. Hy skyn reg oor die wêreld. En baie mense probeer die lig hier doodmaak. Hulle gaan hom nie dood kry nie. Die duivel gaan hom nie doodmaak nie, want ons lig is besig om die bose werke uit te werp in ons omgewing en oral te waar hart tot hart by mekaar kom. Prys die Here. Man, ek raak sommer opgewonde. Ek begin sommer preek. Weet jy wat, kind van die Here? Luister mooi. Jesus sê, laat julle lig so skyn. En het lyk vir my, ek en jy kan hierdie lig beheer. Ons kan het beheer, ons kan het dof maak, of ons kan het helder laat skyn. En ek wil eerder hê, ek en jou se liggie moet helder brand. Amen? Is dit nie waar nie? So ek wil vanaand hoor wat sê Jesus vir my. Hy sê, laat jou lig so skyn, Pieter, voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien. Ons lig moet skyn. Hulle moet ons goeie werke kan sien. Weet, baie keer hoor ek Christene sê, moenie na my kyk nie. Ek is nie volmaak nie. Dis nie wat die Bybel my leer nie. God wil jy sê mense moet na jou kyk. God wil jy sê mense moet na jou lig toe kom. God wil jy sê mense moet jou werke sien. God wil dit jy sê. Want hoe helderder jou lig skyn, hoe groter en hoe meer geopenbaar gaan jy staan voor die mens. En jou werke gaan sigbaar word.
Jou werken gaan sigbaar word. En as 'n rede hoekom jou en my werke sigbaar moet word vir die mense. Ons moet nie skaam wees omdat ons kinders van die Here is nie. Ek en jy het glad nie nodig om te sê jammer, ons is kinders van die Here nie. Ons hoef nie terug te staan vir geen geloof op hierdie aarde nie. Geen geloof nie. Ek maak nie pad vir enige ander geloof nie. Ek staan nie terug vir enige ander geloof nie. Amen. Amen, halleluja, ek laat ook geen ander geloof voor my ingaan waar ek wil ingaan nie, ek en jy is die lig van hierdie wereld, amen, halleluja, ek staan my staan, jy staan jou staan, hoekom, hulle moet sien man, hulle moet sien, ons is die lig van die wereld, en die Jesus sê, laat julle lig skyn in die wereld, want julle is die lig van die wereld, en laat het so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien. Hoekom? Hoekom is het so belangrijk, dat ek en jou se liggie moet skyn? Dat is twee redes. Hier is een, en ek gaan nou vir jou die ander rede gee. Nommer een, sodat hulle ons goeie werke kan sien. Hoekom? Sodat hulle ons Vader, wat in die hemel is, kan verheerlik. Weet jy, dit is nodig. Ek en jy wil ons sê, ons Vader moet verheerlik word. Is dit nie waar nie? En hoe gaan hy verheerlik word? Deur ons lig so te laat skyn, dat die mense ons werke kan sien. Ons werke kan sien. Die apostel Paulus skryf in Romeine 13, 12, hy sê, die nag het ver gevorder. Dit is amper dag. En weet jy waarvan praat hy? Hy praat van die wederkomst van die Here. Hy sê, dis amper dag. Hy sê, laat ons die werke van die duisternis aflê en die wapens van die lig aangord. Ons is lig. Die evangelie is die evangelie van lig. Dit skep lig, dit veroorsaak lig, dit is 'n lewe van lig, dit verheerlik ons Vader, dit openbaar ons harte, dit vertel allemaal van ons werke, hulle moet ons goeie werke sien, en Jesus alleen kan verheerlik word, hierdeur in ons hemelse Vader. En luister kind van die Here, ek gaan afsluit nou, ek het een groot hoofrede, hoekom ek saam met Jesus vir jou vanavond wil sê, jy moet jou lig laat skyn. Een baie groot rede. Ek en jy moet ons lig laat skyn. Ons moet in hierdie uur vol word van die lig van die Here. Met ander woorde, vol word van die lewe van Jesus. Want ons het nou ons geleer, in hom was lewe, en hierdie lewe wat Jesus ons bied, is lig. Die Bybel het ons geleer, dat ons is kinders van die lig. Hy sê, vroeger was ons duisternis, maar nou is ons lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig. En ek wil hê ons moet verstaan, vanaand hoekom, ons moet nie bang wees vir die lig van die Here nie. En ek wil hê ek en jy moet weet, hoekom ek en jy in die lig van die Here moet wandel. Daar is 'n skrif in die Bybel, as ek nou vir jou moet vra, voor ek hy skrif lees, wie van julle sal graag absolute toegang tot die Vader wil hê? Dan sal allemaal van ons sê, amen, ons wil, is dit nie waar nie? Het is so, ne? Ek gaan vir jou gedeelte lees uit die woord van die Here. 1 Timoteus 6, vers 13 tot en met 16 wil ek saam met jou lees. Die Bybel sê, die apostel skryf vir Timoteus en hy skryf die volgende, hy sê, ek gebied jou voor die aangesig van God, wat aan alle dinge lewe gee, met ander woorde, aan alle dinge lig gee, en van Jesus Christus, wat voor Pontius Pilatus die goeie belydenis betuig het, dat jy die gebod onbevlek, onberispelik bewaar, tot by die verskyning van onze Here Jesus Christus, wat op sy eie tyd vertoon sal word deur die salige en enigste heerser, die koning van die konings en die Here van die Here, wat alleen onsterflikheid besit, en 'n ontoeganklike lig bewoon,
wat geen mens gezien of kan zien nie, aan wie toe kom eer en eeuwige kracht. Die Bijbel sê, God bewoon een ontoegankelijke licht. Wat bedoel die skrif? Dit bedoel dat om in daar die licht in te beweeg en om samen met God daar te wees, moet jy self licht wees. Als ons duisternis is, kan die duisternis niet daarin kom nie. Maar als je licht is, dan kan je ingaan, want licht en licht meng. Duisternis en licht meng nie. Glad nie. Glad nie. Daarom skryf die apostel Paulus, en hy skryf, kom nou skielik in my hart en op in Korintiërs, en ek kan het gauw vir jou lees, 2 Korintiërs 6. Ek moet het vir jou lees, want het is nogal baie belangrijk. Ek is vinnig daar. Hoor mooi wat sê hy. Hy sê daar in 2 Korintiërs 6 vers 14, hy sê, moet nie in diezelfde juk trek saam met die ongelowiges nie, want watter deelgenootskap het die gerechtigheid met die ongerechtigheid en watter gemeenskap het die licht met die duisternis? God is een ontoegankelijke licht. Om bij hom in te beweeg, waar hy woon, moet ons ook licht wees. Ons is, moet ook licht wees. En daarom het Jezus gekom om mij en jou sy lewe te gee, wat die licht van die mense is. Daarom erken Jezus ons als die licht van die wereld. Daarom sê die apostel, ons was duisternis, maar ons is nou licht in die Here. Ons is licht in die Here. Luister, die nacht het ver gevorder. Het is amper dag. Jezus is op pad. Kom ek en jy besluit vanavond om alle werken van duisternis af te leen en die wapens van die licht aan te gord. Want hart tot hart wil ingaan waar God woon in een ontoegankelijke licht. Daar die licht is ontoegankelijk als daar duisternis wil inkom. Want die duisternis kan niet die licht oorweldig nie. Is ons nie dankbaar voor God vanavond om licht te wees nie? Halleluja! Het maak my opgewonde, kind van die Here. Ek raak blij in my binneste, omdat God my licht kom gee. Kom ek en jy dank om vanavond vir die licht, die lewe van Jezus, wat ek en jy nou besit. Want ons het die ewige lewe ontvang deur die lewe van Jezus Christus. Halleluja! Ons is licht in die Here. Ons is die licht van hierdie wereld. Kom ons skyn in hierdie wereld. Kom ons skyn hart tot hart. Kom ons verlig die hele wereld. Stuur hierdie boodskap uit aan al jou vijanden en al jou vrienden, aan jou familie. Kom ons versprei die evangelie licht en laat allemaal weet, God gaan die wereld helder maak met die licht wat ek en jy is. Ons is licht in die Here. Kom ons dank om. Vader, hart tot hart kom vanavond na u toe. En ons loof en ons prys u, dat ons lig in die Here kan wees. Dankie vir die lewe van Christus, wat ons lig is, en wat skyn. Help ons Here, om helderder en helderder te skyn. En dankie vir die toegang, waar God woon, in daar die lig. Ons bewoon dit saam met hom. Dankie vir daar die toegang. Vader, ek wil bid vanavond van hart tot hart. Ek wil bid, Here, waar hart tot hartse mensies en ook allemaal wat na ons luister, een probleem het in hulle lewe. Here, laat hulle lig so skyn, dat hy probleem wegsmelt voor hulle. Gee ons krag, Here. Gee ons lig. Laat die heerlikheid sigbaar word in ons lewens. Is ons kinderlike gebed. Ek bid vir elke sieke, ek bid vir elke behoeftige, ek bid vir elke hartseer harkie, ek bid vir elke pijn, ek wil bid dat God sal ingryp in elkeen se lewe. Ek prys u daarvoor, Vader, en ek eer u tot in alle ewigheid toe. In Jesus naam, amen en amen. Hart tot hart, baie dankie dat julle saam met my gekuier het. Baie dankie dat julle deel is en deel bly van hierdie groepie.
Ons weet, die wat die Here saamgevoeg het, sal saam bly tot die einde van tyd toe. Moet julle met 'n wonderlike aand hê en onthou wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar en bid vir mekaar en laat julle lig so skyn dat die hele wêreld julle goeie werke kan sien en God ons hemelse Vader verheerlik. Tot môre.